Hoe het het gisteravond gegaan met Daphne en jy? Hopeloos. Ek beteken so min vir hom, ek word nie eers genoem nie. Sodra jy jou prys het, dan praat ons. Jasmin, dankie. Ha! Hoe kom jy bedank? Sonder om my te sê of te groet. Ek is ene ore. Dit voel asof die wiele besig is om af te kom. Maar Daphne was nie 'n spioen nie. My eie maatskappy. Myne. Toe ek julle so sien tango, het ek gedink sy sal okay wees. Kellery! Skakel in vir As die Skoen Pas, weeksaande om 7:30, slegs op eExtra.